Môre, Wilgies. Ons wil net sê geseënde Kersfees aan elke liewe ouer, leerder en onderwyser. Wat 'n jaar. Julle het hard gewerk en nou is die eksamen uiteindelik verby. Hierdie is beslis 'n welverdiende rus. Dit is nou tyd om in hierdie verligting te voel en te geniet. Ons hoop dat julle 'n volle breek sal neem, dat julle julle tyd saam met julle geliefdes sal spandeer, dat julle die Kersfees sal geniet. Maar terwyl ons rus, beplan ons steeds, want in die nuwe jaar gaan ons nie net terugkom nie, ons gaan terugkom met 'n doel. Ons tema vir 2026 is nie net woorde nie, dis 'n aksieplan. Jou trots, jou passie, leef gedrewe. Ons daag elke leerder uit. Stap die nuwe jaar in met trots en passie. Daag op by die skool, gereed om jou trots en passie uit te leef. Mag julle Kersfees gevul wees met vrede en vreugde. Ons sien uit daarna om hierdie aksieplan saam julle uit te leef. Veilige vakansie. Ons sien julle in 2026 geklee met trots en passie. Jou trots, jou passie, leef gedrewe.